En ek wil vandag onomwonde verklaar hierso, dit wat ons geleer het oor al die jare, oor die wegrapingsteologie, oor dispensasionalisme, dis alles vals. Dit is alles vals, dit is nie waar nie. Hulle het gaan skrifte vat en goed probeer bevestig, en wanneer jy hierdie goed gaan skrif kwoteer, skrif, jy gaan vergelyk dit met skrif, dan kom jy agter, niks maak sin nie. Dis hoekom Openbaring boek, my vriend, nog nooit vir jou sin gemaak het nie. Want weet jy wat het hulle vir jou geleer? Hulle het vir jou gesê, dis 'n toekomsprofesie wat verseël is, in die toekoms sal jy sien dit gaan waar word. En is nonsens. Is nonsens. Weet jy wat? Openbaring verklaar die dag van die Here. Wat het op die dag van die Here gebeur? Die dag van die Here was Golgotha, toe God die sonde van die wêreld op Christus laat neerkom het. Al die pla, dit wat jy sien in Openbaring, is dit wat in die geestesriem op Christus uitgestort is, maar ons sal eendag daar